ek live? Die intro. Jy's live. Oh, excuse, jammer. Goeiemiddag graad 7's. Baie welkom by nog een online les van juffrou Elmien Samen. Excuse, ons het vanmiddag hier een hele nieuwe setup. So, dit is nog een beetje vreemd voor mij. So, ons het een camera van boe en een camera van voor, want ek wil vandaag op die bord plat vir jou wees. So, meneer gaan verskillende shots hê vandaag, een van voor en een van boe af. So, baie welkom. Dit is dan ook vandaag, vir nou, my laaste les vir hierdie kwartaal. Tot tyd en wyl ons weet wat die WKOD verder sê, want die 1 juni gaan ons terug skool toe. Ok, soos ek gesê het, ons het al reeds omtrent die hele kwartaalse werk afgehandel. Daar is een temaatjie wat oor is, wat 5 bladsy is in die handboek. Nou, jy het huiswerk gehad vandag in jou swartboekie bladsy 57. So, kom ons merk gegaan. Swartboekie bladsy 57 het hulle vir jou gevra, 570 mm skakel dit om na centimeter toe. So kom ons kyk geweer. Ons het gesê, van millimeter na centimeter spring hy 10 eenhede. Van centimeter na meter spring ons 100 eenhede. Van meter na kilometer spring ons 1000 eenhede. En as ons werk van 'n klein eenheid na groot eenheid moet ons deel. En van groot na klein moet ons maal. So kom ons kyk gaan van millimeter na centimeter moet ek deel met 10, so ek gaan daar deel met 10, 517 gedeeld deur 10, gee dan vir my 51,7 cm. Ok, volgende een, van centimeter na meter is my verskil 100, en is weer eens van klein na groot, so ek moet deel met 100. En 286 gedeeld deur 100, gee vir my 2,86 meter. Ok, nou kom ons by die catch 22 en ek het van gesê moet gaan mooi denk, want nou sê hulle vir jou, dis 0,56 vierkante meter na vierkante centimeter toe. Nou wat beteken vierkante meter? Vierkante meter beteken, dis 1 meter maal met 1 meter geef my vierkante meter. So, van meter na centimeter is my verskil 100, so van meter na centimeter is van groot na klein, so ek moet maal met 100, maar omdat het vierkante meter na vierkante centimeter toe is, moet ek 2 keer maal met 100, want die 2 kies sê vir ons, ons moet 2 keer maal met 100. So, 0,56 maal met 100 geef vir my 56, maal met 100 geef vir my 56, ach, 5000 jammer, geef vir my 56, en 56 maal met 100 geef vir my 5600. Die volgende een is van vierkante centimeter na vierkante meter toe. Van centimeter na meter is van klein na groot, so ek moet deel met 100. Omdat het vierkant is, gaan ons deel met 100 en ek gaan weer deel met 100. So as ek my komma insit en ek deel met 100, dan is het 1, 2, 1, 2. So my antwoord gaan wees 3,8500 of jy kan net gaan skryf 3,85 vierkante meter. So pas op hè, dit is jy nie uitvang daarmee nie. Kyk, die volgende som, kom ons maak geskoon, het ek vir gevra, bereken die oppervlakte van die vierhoek. Nou kom ons kyk gegaan. Hier is nou een nieuwe manier van die bord sit, so kom ons kyk gegaan. Okay, kom ons teken om gaf jou, hy het so gelijk. Okay, daai sy was 3, daai sy was 3 en daai sy was 6 gewees. En ek het vir gevra, laat sy 57 in die swartboekie, bereken vir my die oppervlakte van die vierhoek. Nou wat sien ons? Binnen in my figuur het ek 'n vierkant en ek het 'n driehoek. So, my oppervlakte gaan wees die oppervlakte van die vierkant plus die oppervlakte van die driehoek. Die vierkant weet ons is sy maal met sy. En daar is hy gaan wees 3 cm by 3 cm. So dit is 3 maal 3 is gelijk aan 9 vierkante cm. My driehoek is 'n halve basis maal met die hoogte. En my basis van my driehoek, as daai stukkie 3 is, want 'n vierkant sê daai sy en daai sy is ewe lank, gaan daai stukkie ook 3 wees. En my hoogte van my driehoek, daar is my 90 grade hoekie, daar soos hy, so my hoogte gaan ook wees 3. So is 'n half maal 3 maal met 3. En 3 maal 3 is 9, en die helfte van dit is dan 4,5 vierkante centimeter. En daai twee by mekaar getel, gee dan vir ons 13,5
vierkante centimeter. So die oppervlakte van die vierhoek is dan 13,5 vierkante centimeter. Oké, okay, dan het ons gehad weer die lekker stukkie draad onder aan die bladsy, wat een van my favorite somme is wat ek graag in die eksamen of in die toets vra. Hulle sê vir ons, een stuk draad word gebuig in die vorm van een gelijksydige driehoek. Okay. Weer eens, jy moet jou eienskappe ken. Gelijksydige driehoek, al drie sye is ewe lank. Met sye 12 cm. So dis 12, 12, 12. Okay. Die draad word dan reguit gemaak en gebuig om een vierkant te vorm. So die driehoek word reguit gemaak en ons vorm een vierkant. En een vierkant se sye is allemaal ewe lank. Bereken die oppervlakte van die vierkant. Ok, nou kom ons kyk gaga. Die omtrek van die driehoek is ons nou 12 plus 12 plus 12, is 36 cm. Ok, so my omtrek daar is 36 cm. Ok, so nou wil ek weet, wat is die oppervlakte? Nou die oppervlakte van jou vierkant is sy maal met sy, maar ons weet nie hoe lang is elke sy nie. So nou wil ons gaan uitwerk hoe lang gaan elke sy wees. Ons gaan daai omtrek vat, want my draad het dieselfde lengte geblei en ek gaan hom deel met 4. En 36 gedeeld deur 4 geef my 9 cm. So elke sy gaan wees 9 cm, 9 cm. So my oppervlakte gaan wees 9 maal met 9 en dit geef my 81 vierkante centimeter. So kan jy sien wat ons gedoen het? My draad het driehoek gevorm, ek het die omtrek uitgewerk, het hom gedeel deur 4, om die lengte van 'n vierkant se sy te kry wat 9 was, en die oppervlakte van 'n vierkant is dan sy maal met sy, en 9 maal 9 is 81 vierkante centimeter. So dit was dan nou bladsy 57, dan het ek vir julle gesê, die van julle wat wil, kan die uitdaging doen op bladsy 58, die huisie se som, kom ons doen gaga vir hom. Ek het die huisie gaan uitprint vir ons, so kom ons kyk gaan. Hulle het heel eerste vir ons gevra. Bereken die omtrek van die huisie. Nou dit was makkelijk, ek gaan hom nou nie uitskryf nie, maar kom ons kyk gaan. Die omtrek was gewees, as jy saam met my gaan kyk, kom ons daar begin, stap ek om my huisie, is 15 cm, plus 3, plus 2, plus 4, plus 7, plus 7, plus 1, plus 14, plus 18, plus 14, plus 1. So ek het gekry, my omtrek was 86 cm. So as jy hom later wil gaan uitwerk, so meer is welkom, dit is dan die antwoord. Dan het ek vir gevra, bereken die oppervlakte van die huisie se dak, en die skoorsteen, en die voorkant, met ander woorde die volledige huisie, en trek dan die venster en die deur af. So kom ons kyk gou, die dak, excuse, weet ons is 'n driehoek, is halve basis maal met die hoogte. So, kom ons kyk, waar is my 90 grade hoekie? Belangrik, kom ons gaan soek om daar. So, my basis gaan wees, kom ons kyk gou, 15 cm maal met my hoogte van 15 cm. En die helfte van 15 maal 15 het vir my gegee 112,5 vierkante cm. So, dit is dan nou die dakse oppervlakte. As ons gaan kyk na die skoorsteen, kan jy om daar gaan deel. Want die skoorsteen bepaal of bestaan uit 'n reghoek, waaraan gaan wees lengte maal met breedte, en dit gaan wees 4 maal met 2. Het ons net gegaan sien. Ja, 4 maal met 2. En dit gee dan vir jou 8 vierkante centimeter. Die driehoekie gaan wees, as daai stukkie 2 is en daai een is 2, gaan daai stukkie wees 5. So die driehoek is dan die halve maal met die basis maal met die hoogte. So dit gee dan vir jou die basis van jou driehoek is dan 5 en jou hoogte is 4. So dis dan die helfte van 20 is 10. Ok, so nou het ons het die skoorsteen en ons het die dakse oppervlakte. So kom ons gaan kyk na die huisse oppervlakte. Is weer eens, is lengte maal met breedte, en dit geef vir my 14 maal met 18, en 14 maal met 18 het vir my gegee 252 vierkante centimeter. Okay, so kom ons tel nou gou by mekaar, my totale oppervlakte van my huisie,
my totale oppervlakte gaan wees 8 plus 10 plus 112 en 'n half plus 252. So kom ons kyk gaan. So dis 18 plus 112.5 plus 252 en dit geef jou 382,5 vierkante centimeter. Nou sê hulle vir ons, trek vir ons af die venster en die deur. Nou die venster is sy maal met sy en dit is 4 maal 4 is 16 vierkante centimeter. En hulle sê vir ons trek die deur af en die deur is lengte maal breedte. So dit gaan wees 12 maal met 5 en 12 maal 5 geef my 60 vierkante centimeter. So my totale oppervlak van my huisie gaan wees dan daai 1 minus die 60 minus die 16 en dan kry ons, kom ons kyk gou, 382.5 minus 60 minus 16. En dit geef jou 306,5 vierkante centimeter. So as jy dit gekry het, baie mooi, jy is heeltemal gekonfyt met die omtrek en die oppervlakte van 'n vierkant, 'n reghoek en 'n driehoek. Dit is dan nou die einde van tema 9. Nou wil ek kom by die lekker werk. Nou die lekker werk het ek gesê die stelling van Pythagoras, jy kan saam met my volg in jou swart boekie op bladsy 55. Dit is slegs vir kennisname. Jy het nie nodig om dit hierdie jaar al te weet nie, soos ek sê, dit is sommer net vir die lekkerte, is altyd lekker om van 'n wiskundige te leer en te weet waar kom die stellings en die feite en die goed vandaan wat ons altyd moet weet en moet kan toepas. So kom ons veen net gou af, net my bord reg kry. OK, jy kan saam met my volg op bladsy 55. Kom ons kyk gou. Okay, reg. Hulle sê, bladsy 55, wie was Pythagoras? Nou, Pythagoras word verwys na die eerste egte wiskundige. Nou, hy is gebore op die eiland Samos in Griekeland, 569 jaar voor Christus. Sy pa was 'n juwelier en sy ma se naam was Pythias. Hy het 2 of 3 broers gehad, hulle is nie seker nie. En dan sê hulle, hy is iewers dood tussen 500 en 475 jaar voor Christus in Metapontum Luciano in Italië. Nou, sy broer het laterand by hom oorgevat as onderwyser en hulle vermoed hy het ook laterand vir Empedocles, wat ook een of ander belangrike persoon was, het hy onderrig. Nou, sy ontdekking is omtrent 2000 jaar gelede gemaak. Nou, die stelling van Pythagoras sê vir ons dat A kwadraat plus B kwadraat is gelyk aan C kwadraat. Dit is die stelling van Pythagoras. So kom ons skryf daar. So die stelling van Pythagoras, hy het uitgefigure dat A kwadraat plus B kwadraat is gelyk aan C kwadraat. Nou kom ons kyk gou. Hulle sê wanneer 'n driehoek 'n regte hoek het. Nou ek het nou 'n driehoekie hierso, ons moet nou net hier. Nou sê wanneer 'n driehoek 'n regte hoek het, so kom ons sit hom daar. Ek gaan hom nou vir ons afteken hierso. Nou is my driehoek. Ons gaan nou van hom af werk. OK. Hy het beweer wanneer 'n driehoek 'n regte hoek het, met ander woorde 'n 90 grade hoekie, belangrik weer eens, 'n 90 grade hoek het. 'n 90 grade hoekie het, sê hy, en ons maak vierkante op elke sy. Dan is die grootste vierkant, met ander woorde daai een gaan ons nou die grootste wees, se oppervlakte gelyk aan daai vierkantjie plus daai vierkantjie se oppervlakte. Nou ons gaan nou kyk. OK. Nou hy het gesê A kwadraat plus B kwadraat is gelyk aan C kwadraat. Kom ons sê daai sy is sy A, nou sê daai sy is sy B en daai sy is sy C. Dan weet ons. Of volgens Pythagoras se stelling het hy gesê die langste sy van die driehoek word die hypotenuus genoem of hoe ook al jy dit sê. Daai is jou hypotenuus. So skryf 'n mens hom. OK. So jou langste sy, kom ons skryf daar, jou langste sy van jou driehoek word jou hypotenuus genoem. OK. Nou sê hulle vir ons, die langste sy word die hypotenuus genoem. In 'n reghoekige driehoek, belangrik, jou 90 grade hoekie. Die kwadraat van die hypotenuus, OK, met ander woorde die kwadraat van C is gelyk aan die som van die kwadrate van die twee ander sye. So dis waar sy stelling vanaand kom. Hy het gesê
die kwadraat van die hypotenuus, maar vir die kwadraat van C, C kwadraat, is gelijk aan die som van die ander twee sye. So A kwadraat plus B kwadraat is gelijk aan C kwadraat. Nou dit is die stelling wat hy uitgewerk het. Nou kom ons kyk gauw. As jy omblaai in jou boek, kan jy saam met my volg op bladsy 56. Ons gaan dit nou toepas met Lego blokkies vandag. Ek weet, julle hou allemaal van Lego speel, ek ook. Ek het vanoggend vir elke gevra om gauw hierdie vir my te bou. Ok, nou kom ons toets om gauw. Die eerste sy, sê hy, kom ons kyk nou gauw. Hy sê A kwadraat plus B kwadraat is gelijk aan C kwadraat. Nou kom ons sê, ons werk met die blokkies. As ek gaan uitwerk, die oppervlakte van sy A, gaan het wees, of as ons een vierkantjie daar pak, dan gaan het wees drie blokkies by drie blokkies. So ons weet die oppervlakte van een vierkant is sy maal met sy. Of ons kan gaan skryf sy kwadraat. En hierdie sy, kom ons sê, is drie blokkies lang, oftewel, kom ons sê, ons werk van 3 cm. So 1, 2, 3 by 1, 2, 3. So dit gaan dan wees 3 maal 3, ek gaan net gaan skryf, 3 maal 3 is 3 kwadraat en dit is gelijk aan 9. Ok, dit is die oppervlakte van die eerste blokkie. Kom ons vat die onderste een. Hy sê vir ons, daar het ons 4 blokkies by 4 blokkies. As ek om daar gaan pas, dan sê hy dat die oppervlakte van die vierkant plus die vierkant is gelijk aan die oppervlakte van die vierkant wat op die langsy gevorm kan word. So kom ons kyk, die oppervlakte van die vierkant is weer eens, is sy maal met sy. Hoeveel blokkies het ons? 1, 2, 3, 4 by 4, so dit gaan wees 4 maal met 4 of 4 kwadraat en dit gee dan vir my 16, kom ons sit net daar, vierkante centimeter, kom ons maak daar en ook, vierkante centimeter. So sy stelling sê, dat A kwadraat, ons het gesê, daai is sy A, A kwadraat in hierdie geval, was 3 kwadraat, wat 9 is, plus B kwadraat, wat ons gesê het in hierdie geval sy B is, wat 4 blokkies is, met ander woorde, plus 4 kwadraat is 16, is gelijk aan C kwadraat. Nou kom ons toets om. Ek het nou die blokkies gevat en ons het om gaan bou en hy moet nou precies daar by mekaar kom. So as ek om nou daar gaan sit, gaan die driehoek of die blokkies wat ons gaan saam sit, gaan precies jou driehoekie vorm. So kom ons gaan kyk, wat is die oppervlakte van daar die vierkant? So dit gaan ook wees sy maal met sy. En hoeveel blokkies het ons? 1, 2, 3, 4, 5 by 1, 2, 3, 4, 5. So sy oppervlakte gaan wees 5 maal 5 of 5 kwadraat is gelijk aan 25 vierkante centimeter. So, ons het gesê, die langste sy is sy C en C is C kwadraat is dan 25 centimeter. So dit is 5 kwadraat en dit is gelijk aan 25. So kom ons kyk, hy het gesê A kwadraat plus B kwadraat is gelijk aan C kwadraat. So, A kwadraat is 9, B kwadraat is 16 en 9 plus 16 is 25. So, my langste sy is dan 25, want hy sê in sy stelling, sê hy, die langste sy van die driehoek word die hypotenuus genoem. In 'n reghoekige driehoek is die kwadraat van die hypotenuus gelijk aan die som van die kwadrate van die twee ander sye. En ons het gesien dat die som van die kwadrate van die ander twee sye is gelijk aan my hypotenuus of my langste sy. Ok, kom ons vat gauw volgende voorbeeld. Ok, kom ons vee nou gauw alles hier so uit en ons gaan toets om nou weer. Julle nou nie vir my sê, kroek vir julle nie. Ok, daai bly jou hypotenuus, kom ons vee daai uit en ons vee daai uit en ons vee daai uit. Ok, jy weet, daai is sy A, sy B en sy C. Ok, want hy sê, die oppervlakte van daai sy kwadraat plus die oppervlakte van daai sy kwadraat is gelijk aan die oppervlakte van daai sy. Ok, kom ons gaan tel nou die kolletjies. Ons vat weer daai blokkie. Hoeveel kolletjies het ons nou? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok, so kom ons sê daai sy is nou 6 cm lang. Ok, kom ons sperre daai en het julle hom nou nie sien nie. Kom ons vat daai een en ons sê, daai sy het 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kolletjies. So kom ons sê, hy is 8 cm lang. Ons gaan hom nou toets met die Lego blokkies. Ok, so kom ons kyk gauw. Die oppervlakte sê vir ons, die oppervlakte van die blokkie of van die kolletjies gaan dan nou wees, 6 maal met 6 is gelijk aan 36. Die oppervlakte van die ene gaan wees 8 maal met 8 en dit geef vir my 34.
60. So kom ons gaan toets om. A kwadraat wat 6 kwadraat is, is gelijk aan 36. B kwadraat wat 8 kwadraat is, 8 maal 8 is 64. So, kom ons kyk gaan. 36 plus 64 is gelijk aan 100. Ons gaan nou kyk of daar 100 kolletjies op die ander blokkie is wat daar kan pas. Ok, so wat gaan C wees? As ek sê daai sy is 6 cm en daai sy is 8 cm, hoe lang gaan daai sy wees? Hy gaan nie 100 wees nie, want sy oppervlakte is 100. So, as C kwadraat is gelijk aan 100, hoe gaan ek C kry? Ok, ons het altijd gesê, wat maal wat geef my 100? In hierdie geval gaan ons vat die vierkantswortel van 100. So sy C gaan wees 10 cm. Of in hierdie geval 10 kolletjies. Nou kom ons bring hom terug en ons gaan tel hom. Ons sit hom op daar. Kom ons tel hoeveel kolletjies het hy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wow, magic. Kan julle sien, graad 7 is, dat as jy 'n driehoek het en jy daai sy se lengte en jy daai sy se lengte, so daai een kwadraat plus daai een kwadraat is gelijk aan daai een kwadraat. Dan kan jy die vierkantswortel vat en die lengte van sy C bepaal. Nou kom ons maak het gauw 'n bietjie moeiliker. Ons geef julle 'n uitdaging. Ons veeg gou daai uit. Daai is sy stelling. Okay. Nou gee ek vir jou 'n driehoek met die volgende afmetings. Kom ons maak so. Ok, ons sê daai is A, daai is B en daai is C. Ok, dit kan A of B kan omraal ook, maar belangrik, C is altyd jou langste sy in jou driehoek en onthou jou 90 grade hoekie. Pythagoras se stelling geld slegs indien jy 'n 90 grade hoekie in jou driehoek het, anders werk dit nie. Ok, ek sê vir jou, daai sy is 13 cm lang en ek sê vir jou, daai sy is 12 cm lang. Ok, kan jy vir my gaan uitwerk, wat is die lengte van sy A? Ok, nou kom die catch 22. Ok, ons het gesê, A kwadraat plus B kwadraat is gelijk aan C kwadraat. Weet ons wat A is? Nee, so A kwadraat bly A kwadraat. B is 12, so dit gaan wees, plus 12 kwadraat is gelijk aan C is 13 kwadraat. So kom ons werk om gaan uit, A kwadraat plus 144, want 12 maal 12 is 144, is gelijk aan 13 maal 13 is 169. Ok, nou wil ek weet, wat plus 144 geef my 169? So nou kan ek gaan kyk, A kwadraat is dan 169, en onthou julle met algebra het ons gesê, en soos daai een oor die is gelijk aan vat, werk ons met sy inverse bewerking, so A kwadraat is dan gelijk aan 169 minus 144 is 25. En kom ons druk dit in my bladsy op. A kwadraat is gelijk aan 25. Wat maal wat is gelijk aan 25? So A is gelijk aan 5 cm. So sy A gaan wees 5 cm. So kom ons toets om gauw. 5 kwadraat is 25 en 25 plus 144 geef my 169. So, wat gaan gebeur? In die hoërskool, waar ons nou met die oppervlakte van die driehoeke gewerk het, en ek vir jou, as ek vir jou 'n driehoek gehad het, dan het ek vir jou gegee jou 90 grade hoekie, ek het vir jou gegee jou basis en jou hoogte. In die hoërskool gaan hulle vir dieselfde gee. Hulle gaan vir jou gee die basis en die hoogte. En hulle gaan vir jou vra bereken die omtrek van die driehoek. Maar, hy gaan nie vir jou daai sy se lengte gee nie. Dan weet jy, as jy volgende jaar in graad 8 kom, ek moet die stelling van Pythagoras gaan gebruik om daai sy se lengte uit te werk. En dan kan ek die omtrek van die driehoek gaan uitwerk. Of, hulle kan vir jou 'n driehoekie gee met 'n 90 grade hoekie. Hulle gee vir jou daai sy se lengte en hulle gee vir jou daai sy se lengte. En hulle vra vir jou, bereken die oppervlakte van die driehoek. Dan gaan jy agter oor sit en sê, haha, juffrou Simon het vir my geleer in lockdown tyd van die stelling van Pythagoras. Ek kan weer gaan kyk en ek gaan kyk hoe ek die oppervlakte van die driehoek nodig as die basis en die hoogte. Ek het nie daai sy nie, so wat gaan ek doen? Ek gaan sê, daai een kwadraat minus daai een kwadraat geef my daai sy se
lengte. So kan jullie zien hoe amazing is die stelling van Pythagoras? En wie zou nou kon denk dat de wetenskapelijk omtrent 2000 jaar geleden hierdie stelling kon uitdink en in vandagse leven gebruik ons dit? En dan geef my vrou, juffrou, waar in die leven gebruik ons dit? Jy wil dalk 'n paal opsit by jou huis, of jy wil dalk 'n tou span, of jou pa wil 'n dak opsit, en hy wil bepaal wat is die hoogte van bo tot onder, en dit is waarvoor mense dit gebruik. Jou ingenieurs en jou argitekte maak baie gebruik van die stelling van Pythagoras, nie so seer die normale mens soos ek en jy in ons alledaagse lewe, behalwe in die wiskunde klas nie. Guys, so ek hoop jy het vandag iets niets geleer oor die interessante, eerste echte wiskundige Pythagoras. So graad 7, dit is dan nou die einde van ons livestreaming vir nou. Hoopelik is ons binnenkort in die toekomst dalk terug. Ons weet nie wat die omstandighede gaan inhou nie. Ons weet nie wat die virus gaan maak nie. So as jy gesubscribe het op my kanaal, sal jy 'n notification kry op jou e-pos van wanneer ons weer live gaan. So vir nou, vir volgende week graad 7, wil ek jy met die tyd gebruik om deur jou swartboekie te gaan, deur jou werk te gaan notas maak vir my, waarmee sukkel jy, waarmee met juffrou jou help as jy terugkom by die skool, sodat ons kan opvang, en dan gaan ons aan met tema 12 by die skool, en dan gaan ons aan met kwartaal 3 se werk. Julle boeke is reeds gedruk, en gebind en reg vir julle as julle terugkom skool toe. Dit was 'n plesier om saam met julle les te kon hê. Ek weet party van julle het uitgesien na my les elke dag. Vir meneer Simon was dit die groot hoogtepunt van sy dag. Vir my was dit 'n bietjie meer sanitair gedoen om elke dag voorbereid te wees en te dink wat doen ek vandag met julle. En is nogal weird in die begin om vir 'n kameraklas te gee en te weet daar's 180 van julle wat gelyk inskakel en gelyk na my lesse kyk. En ek wil ook sê dankie vir almal wat nie in Laerskool Durbanville is nie, van al die ander skole wat gereeld ingeskakel het. En dankie vir die positiewe kommentaar op die e-posse. Ek waardeer dit regtig baie. Ek doen dit uit die liefde van my hart uit. Wiskunde is een van my groot passies en ek sal elke dag net wiskunde doen. En sodra jy wiskunde kan verstaan en gelukkig is met jou wiskunde, is ek ook gelukkig. So graad 7 is, geniet die rest van julle naweek. Ek hoop mama en papa maak 'n lekker viertjie. Geniet die laaste week by die huis voordat ons hier die 1 Junie terug ontvang by die skool en waar dinge dan hopelik semi kan terugkeer na normaal toe. So jy kan so lank by die huis oefen om met jou maskertjie op te sit, want jy gaan moet gewoond raak daaraan, want as ek jou weer sien, het jy 'n masker op en ek het 'n masker op en ons gaan so met klas gee. So baie dankie vir die awesome tyd en het gedurende die laaste 2 maande en dankie vir die kommentaar wat jy gelewer het en vir almal wat inputs gelewer het en antwoorde gelewer het en vir jou wat jou harde werk gedoen het. Totsiens, tot ons weer sien.